Voorheen in Grensoorlog. Savimbi het vir ons gevra, help my om myself in die suide te kan handhaaf, sodat as ons kom by die oplossing van 'n nasionale regering van nasionale eenheid, ons in staat sal wees om deel te neem aan daardie. Holden Roberto het ons gevra, help ons asseblief in die noorde. En dit is op grond daarvan dat ons 'n plan saamgestel het en aan die regering voorgelê het en die regering dit goedgekeur. November 1975. 3 faksies veg om beheer van die nuut-onafhanklike Angola. Die FNLA in die noorde, die MPLA in die sentrale deel rondom Luanda en UNITA in die suide en ooste. Die MPLA word ondersteun deur die Sowjetunie en Cuba. Suid-Afrika, met medewerking van die CIA, ondersteun die FNLA en UNITA. In die suide van die land is 'n opmars onder Suid-Afrikaanse aanvoerders besig om die gebied vir UNITA te herower. In die noorde vra Holden Roberto van die FNLA spesifieke hulp. Hy het een groot ideaal. Hy wil die hoofstad Luanda verower voor onafhanklikheidsdag op die 11de November 1975. Toe sê hulle vir ons hulle wil kanonne by ons hê. Toe meet ek die afstand, is die pad wat van Ambrice af gaan. Loop aan die regterkant is daar 'n seevlakte en aan die linkerkant is daar 'n moerasvlakte wat deur 'n rivier veroorsaak word en die ding is 10 km breed. En as hulle van Ambrice af Luanda wou aangeval het, dan moes hulle 10 km deurgegaan het met Luanda wat op hoë grond aan die ander kant sit, hulle sou hulle flinters geskiet het. En ek het toe vir meneer P.W. Botha gesê, ek dink nie ons moet dit doen nie. Want die aanval wat hy wil doen kan nie werk nie. Dit sal nie 'n sukses wees nie en dit is 'n probleem. En meneer Botha het my toe uitgevra, sê maar hoekom? Toe sê ek vir hom, maar kyk, ons 500 pond skiet maar net omtrent 10 km ver. En met ander woorde, jy sal amper in die moeras moet ontplooi om te kan jou bomme gooi op Luanda. En so het ek aangegaan en toe sê meneer Botha van my, maar generaal, jy dan nie 'n beter kanon wat verder kan skiet nie. Sê ek, ja meneer Botha, ons het 5.5 duim kanonne, die 140 mm. Hy kan verder skiet. Maar die kanon is swaar en om hom hiervan te vervoer na Ambrice toe, is moeilik. Maar hy sal die teken kan bykom so. En toe sê meneer Botha, maar hoekom kan jy nie vervoer? Toe sê ek, meneer Botha, hy is te swaar vir ons 730. Toe sê hy, generaal, en dis belangrik, hy sê, as Afrika ons vra vir hulp, dan moet ons hulle probeer help. Hy sê, as gaan nou, en as jy die 140 mm, die 5.5 duim kanonne nie, en daar kan kry geheel nie, dan haal jy hulle uit mekaar uit. En jy laai hulle in die vliegtuig, en jy vat hulle so, en jy sit hulle weer daar aan mekaar. Maar ons kan nie vir Afrika teleurstel as hulle vra vir hulp. Dit is 'n Vrydagmiddag. Jy sal my nie glo nie, Saterdagmôre 10:00 is 2 730's weg met 2 140 mm kanonne en ammunisie op pad Ambrice toe. Brigadier Ben de Wet Roos was die hoof van die span wat die SAW gestuur het. Hy was van meet af bekommerd oor die vermoë van die FNLA om die aanval suksesvol uit te voer. Maar Holden Roberto wou nie van sy plan afsien nie. Dit was nie in sy aard nie, soos wat Brigadier Roos geweet het. Hy het gesê dat 'n mens kan nie eers 'n Land Rover daar vat om ergens heen te gaan voor jy nie eers Holden Roberto se toestemming kry nie. En hy sê hy het toe 'n gesprek gehad met Holden en vir hom gesê, luister, kyk, in oorlog werk dit min of meer so, dit werk maar in ander besighede ook so. Jy moet dan jou soort van operasionele doelwitte identifiseer en dan 'n soort van besluit kan maak oor hoe daai doelwitte nou bereik kan word en dan moet jy net maar operasionele orders gee om dit nou te bereik en jy moet ook dan nou delegeer in hierdie proses. Toe sê hy toe nou klaar is, toe sê Holden vir hom, dis waar wat jy sê, maar jy weet oorlog is so 'n belangrike ding. Jy kan dit nie vir die generaals los nie. Teen Roos en Viljoen se advies in, word die aanval op die oop vlakte beplan. Teen dagbreek op die oggend van die 9de November begin Suid-Afrikaanse kanonne vir die eerste keer sedert die Tweede Wêreldoorlog weer in alle erns vuur. Hulle moet dekking gee vir die FNLA troepe. 6:00 die oggend was die kanonne reg. Hulle skiet omtrent so
Was dit amper 30 kilometer ver. So. Toe begin ek kanonne skiet. Die idee is om die aanval in te voer so vinnig as moontlik, sodat as die bomme nog ontplof en die mense aan die ander kant koets en bang wees, dan moet die mense deurbeweeg. Ander woorde, ons gee dekking. Ons verseker 'n veilige oorgang oor hierdie vlakte van 10 km vir Oldenburg se aanvallende magte. Die kanon het geskiet en die magte kon nie uit van Oldenburg nie. En toe hulle uiteindelik uitvind wat Ben Roos hulle uitvind wat aangaan. Toe sê hulle nie, maar hulle het nog ontbyt. Toe is die kanonne se ammunisie opgeskiet. Maar hulle is toe in raas probeer die vlakte oorsteek en hulle het uitstekend gevorder. Tot hulle baie naby was aan die ander kant. Hulle was feitlik deur gewees. Toe die kanonne nie meer kon skiet nie, toe die vuurpylrigters aan die ander kant met hulle rooi oë begin skiet en hulle daai klomp aanvallende troepe uitmekaar geskiet. Van die FNLA bly niks oor nie. Die 8 kilometer opgeboude pad deur die moeras na Luanda raak bekend as die pad van die dood. Met dosyne gesneuwelde en gewonde soldate verstrooi oor die verrenoveerde oppervlakte en die slote aan weerskante. Hy het toe hardkoppig gewees, hy het gegaan en hy het toe op sy bloedneus gekry. En dit was ook meteen die einde geweest van die FNLA. Daarna het jy eintlik nooit weer van hulle gehoor, dit van die toneel verdwyn. Na die rampspoedige aanval van die oggend van 9 November, beveel Ben Roos die Suid-Afrikaanse soldate om terug te val. Vir Constant Viljoen, wat in Pretoria gespanne luister na elke radioberig, is dit 'n senitergende paar uur. Ons was natuurlik baie senuweeagtig op daai stadium dat die MPLA 'n teenaanval sou loods en dat hulle dan hierdie verwarde uitmekaar geskiete klomp FNLA troepe sou kon verower het met ons twee kanonne saam met Ben Roos en sy mense saam. Nou ek is outolerus en my kanonne is vir my kosbaar. Ek gee nie kanonne af as dit nie absoluut kan nie. En ons het 'n reëling gehad met daardie kanonne dat na die aanval sou hulle na die hawe Zaire toe geneem word. Dis noord van Ambriz, seker so miskien 100 km noord van Ambriz. Dit is gedoen. Die SAS Tafelberg het later die kanonne daar afgehaal en in Walvisbaai aan wal gesit. Ben Roos en sy 26 man is nou 'n groter probleem. Hulle vind hulle pad te midde van honderde vlugtelinge terug na Ambriz en daar sit hulle gestrand. Lugonttrekking is buite die kwessie. Die aanloopbaan op Ambriz is verwoes. Plan B was dat die CIA hulp sou verleen, maar die Amerikaners verdwyn tussen 24 en 26 November sonder om te groet. Dit is onmoontlik om oor land by die SAW-magte in die suide aan te sluit. Die Suid-Afrikaners staan met eens net so oorgelewer aan die noodlot as die Portugese vlugtelinge wat skarrel om pad te gee uit die brandende Angola. Vandag word beweer dat Roos beplan het om sy eie lewe te neem as hy deur die vyand gevange geneem sou word. 'n Gewaagde plan word beraam om die vloot te stuur om die manne te gaan haal, duisende kilometers ver van die basis by Simonstad. In Suid-Afrika is die publiek salig onbewus van die drama wat hier in die vreemde afspeel. Nuusberigte van die tyd word gedomeineer deur die val van Saigon en die Amerikaanse onttrekking uit Vietnam. Angola sou baie maklik as Suid-Afrika se Vietnam gesien kon word. Iets wat die owerhede ten alle koste wou vermy. Daarom hang 'n gordyn van geheimhouding oor die Suid-Afrikaanse betrokkenheid. Selfs binne die weermag weet baie min mense dat van hulle kollegas 2000 kilometer noord van Kaapstad bedrywig is. Op 3 November ontvang admiraal Chris Bennett in Simonstad 'n hoogs geheime seinberig. I'd gone home after the working day and must have been at about 6 o'clock that evening when the crypto office at Silvermine phoned me to say they had a top secret operations immediate signal exclusive for my boss, who was Commodore Gert Brits at the time.
Silvermyn was die operasionele hoofkwartier van die vloot. Dit was lank voor selfone en Gert Brits was in die fliek. Die bestuurder van die inry het 'n boodskap op die skerm geflits om hom te vra om sy kantoor te bel. Intussen het Chris Bennett die geheime sein gelees. Dit het baie min besonderhede verskaf. South African Army personnel involved in ops in Angola might be necessary to evacuate them by sea. Fire support from sea probably needed. En dan die tweede paragraaf. One frigate to come to 12 hours notice from sea from 04-1800 Bravo, November 75 until further notice. Was a bit vague. It basically said that there was such a thing as Op Savannah happening, and that we were to have a ship brought to 12 hours notice to participate in this operation. Chris Bennett neem die inisiatief en waarsku die kaptein van die president Kruger om gereed te maak om te vertrek. Intussen word die geheime sein ook aan die hoofde en ander senior offisiere van die vloot en lugmag oorgedra, waar hulle 'n funksie op Eysterplaat bywoon. So Admiral Johnson said he had no idea what Op Savannah was. So they went and found General Bob Rogers, who was the chief of the Air Force, and Flam Johnson said to Bob Rogers, "What is Operation Savannah?" And apparently Bob Rogers then said, "If you don't know what Op Savannah is, I can't tell you what Op Savannah is. I'm not authorized." So Flam Johnson threw a bit of a wobbler and decided that if no one was prepared to tell him what the operation was, he wasn't prepared to let the ships go and participate in the operation. Maar 'n bevel is 'n bevel. Flam Johnson moes maar net weer afkoel, terwyl die president Kruger se stoomketels vinnig moes warm word. Makliker gesê as gedaan. President Kruger was lying in Simonstown, but both her boilers were open for what we call an external boiler clean. Die bemanning word opgekommandeer. 36 uur later, op 5 November, seil die president Kruger langs die kus op vir die eerste vlootpatrollie van die oorlog. Die SAS Tafelberg word voorberei as aanvullingsskip en volg 5 dae later. Die president Kruger se susterskip, die SAS president Steyn, was intussen besig met voorbereiding vir 'n beplande diplomatieke besoek aan Reunion. Met hulle vertrek ontvang die skip 'n vreemde opdrag. Kort nadat ons uit Simonstad vertrek het, het ons 'n seinberig ontvang wat sê moenie verder gaan as Kaap Agulhas nie. En wag vir verdere bevele. En ons het toe gaan anker in Gansbaai en die kaptein het toe vir my gesê wat gaan ons nou doen? Sê kaptein, ek dink ons moet ons bootwerk oefen. Once we realized that we were no longer going on a diplomatic mission, that our purpose for going to sea was a lot more important, then things became quite serious in terms of did we have the right equipment? Were we trained for what it was that we were going to be doing? Wat hulle veronderstel sou wees om te doen, het niemand geweet nie. Maar Andre Rudman het tog sekere vermoedens gehad. 'n Vriend van hom het by die lugmag in Pretoria gewerk. Hy het vir my vertel dat daar militêre operasies aan die gang was. Hy sê hy weet nie wat presies aan die gang is nie, maar die vliegtuie vlieg klaand na die grens toe en hy dink daar's iets groots aan die gang. Hy was reg. Operasie Savannah in Suid- en Sentraal-Angola het berus op 'n lugbrug wat oor 'n tydperk van ongeveer 6 maande minstens 6500 ton vrag en sowat 5300 passasiers na en van die operasionele gebied vervoer het. Meer as 4000 vlugtelinge is deur die lugmag na Suid-Afrika gebring. Selfs die hoof van die vloot het nie geweet nie. Dit was so hoogs geheim geklassifiseer dat selfs die hoof van die vloot nie geweet het ons het in 'n oorlog betrokke nie. Op die stadium is die FNLA se aanslag op Luanda lank reeds verby en sit Ben Roos en sy span gestrand by Ambrize, baie ver van Namibië se grens en veiligheid. Die vyand beweeg met doonloos nader. Die tyd om die operasie uit te voer tik verby. Die president Kruger het sy patrollie voltooi en teruggekeer na Simonstad. Die president Steyn lê voor anker in Gansbaai. Ons vang ons die seinberig om te sê ons moet Kaapstad toe gaan. En toe besef ek hier is nou iets aan die gang. Chris Bennett gaan in Kaapstad aan boord. En hy het operasieorders saamgebring
wat hulle vir die kaptein gegee het om eers oop te maak nadat hy weer gevaar het. And that was for us the most difficult part because nobody knew. Maar toe die kaptein die orders oopmaak, is dit baie duidelik. Voer 'n klandestiene patrollie langs die Angolese kus uit, staan gereed om SAW-lede op te pik indien nodig. Indien benodig, verskaf vlootondersteuningsvuur aan SAW-magte aan wal. Die klem op geheimhouding laat 'n vloottradisie sneuwel. Alle herkenbare tekens moet verwyder word. Dit beteken die groot wimpelnommer aan die sy van die skip, die springbok op die skoorsteenpyp en die geelkoper letters op die naamplaat. Slegs 'n klein verweerde stormvaandel mag gehuis word. Dit sou geen skeepskenner flous nie. Al die presidentklas vaartuie van die vloot was aangepas om die klein Westland Wasp helikopter te dra, wat aan hulle 'n unieke vorm gegee het. Nogtans word alle kentekens verwyder, insluitend die springbok op die skoorsteen, 'n tradisie uit die Tweede Wêreldoorlog. Suid-Afrikaners wat saam met die geallieerdes geveg het, was bekend as springbokke, waarskynlik omdat ons sportmanne destyds almal so genoem is. Teen die einde van die oorlog het die Suid-Afrikaanse vloot begin om die springbok-embleem op skoorsteenpype te plaas, om hulle te onderskei van al die ander vaartuie wat die Britse koninklike vaandel gedra het. Terwyl die skoorsteen springbokkie letterlik uitgesterf het, vorm 'n ander vloottradisie 'n integrale deel van die reddingspoging. Die jaarlikse roeiregatta. Die wenspan se boot se naam was Superdak. Dit word die naam van die operasie. Die president Steyn ontmoet die SAS Tafelberg noord van Walvis Bay om voorrade en brandstof aan te vul. Te midde van streng radiostilte mis hulle mekaar amper. Maar dan gaan die operasie voort. That night of 28 November 1975 is probably a night few will forget of those of us who were involved. It was a very small team who were involved, who were in the know at Maritime Headquarters. We knew that President Steyn was going in. We knew it was extremely difficult. We knew that President Steyn would not contact us except in an emergency. We were then all on completion of the operation. We were therefore very concerned about the whole thing. 'n Plek moet gekies word vir die oppik-operasie. Ambrize is te gevaarlik, want dit sal die skip binne bereik van vliegtuie uit Luanda bring. Roos en sy manne moet verder noord na Ambrizet, 'n vissersdorpie so wat 70 km van Ambrize af. Die oggend moes ons hulle oppik want hulle het gesukkel om by die plek uit te kom. Die pad was baie swak geweest. En op die ou end het ons uiteindelik die bote kon lanseer, maar om die plek te vind was reeds 'n probleem. Die vuurtorings was verdoof, daar was geen ligte aan wat ons kon help met navigasie nie. En toe het ons ook gesien die voertuigligte wat hulle die leermanne vir ons aangeskakel het om te wys waar hulle is. Toe kon ons die bote instuur. The questions that went through our mind, who were we going to meet? Were we going to meet with opposition? They were unknowns, and they remained unknowns until we eventually got to the beach. And as we got closer, we could pick out quite clearly that there were several people on the beach. We anticipated that. We could pick out the outlines of trucks in the lights that were switched on, and eventually we made it ashore. Now, imagine this, 3 Navy DSBs arriving ashore, not knowing who to expect. We ourselves were dressed in our diving suits, we blackened our faces. We weren't sure whether we would be speaking to our own people, somebody else, did we need a foreign language? And you arrive and you meet people who you've known. And all you want to do is have a beer. Maar daar's nie tyd vir lag en kuier nie. Die dagbreek kom nader en die kanoniers het 'n vrag toerusting wat ook moet huis toe. Die matrose radio die skip om die motorboot en die helikopter te stuur. Ure en ure se oefening lewer nou 'n dividend. Bote en helikopter beweeg gedissiplineerd heen en weer. Die helikopter word gehelp om in die donker op onbekende terrein te land. Mense en toerusting
word veilig aan boord die Presidentstein gebring. By the time we were ready with our last lot, it was already getting light, and there was concern because we didn't want to hang around too long, not knowing who might be waiting over the horizon. The instruction to President Steyn had been that they had to go at best speed or directly away from the coast and were not to recommence signaling until they were 100 nautical miles off the coast. So that would have taken 4 hours, 5 hours. En daar vandaan af het ons volspoed gestoom weg van die kus af. En toe ons die leermense die span in Walvisbaai afgelaai. There was to be a short signal. The intention was that if it was a successful operation, they would send one word, super. If the operation was unsuccessful, they would send one word, duck. Die sein het so gelees: Order to proceed with oppik will be initiated by unclassified signal, including the word superduck, followed by a classified signal, using the format laid down for oppik signals in SATAC 881. Ons moes toe 'n seinberig maak om te sê dat ons die mense opgepik het. En die seinberig was super successful duck. Super successful duck. We went into panic stations because now we didn't know what the hell they were trying to tell us. We were assumed they meant it had been a partially successful operation. We informed Defence Headquarters that this was our impression. Defence Headquarters said that's not good enough. We want to know now exactly what is happening. The army can never wait. Maar die hele operasie was toe 'n groot sukses geweest en soos brigadier Roos gesê het, met baie boere geluk het ons dit reg gekry. At last the night is over and we've you know there's been we haven't left one of our ships as a permanent navigation mark off the Angolan coast. Die Suid-Afrikaanse vloot sou deur die loop van die oorlog weer aangewend word. Duikbote het by talle geleenthede operateurs van die spesiale magte langs die oos- en weskus van Suider-Afrika na hulle teikengebied vervoer en onttrek. Net soos by Ambriset sou al hierdie operasies onder die dekmantel van geheimhouding uit die publieke oog gehou word. Baie min mense het geweet van die vloot se bydrae gedurende die oorlog. Volgende week in Grensoorlog. 'n onverwagte onttrekking uit Angola en die begin van weerstand aan die tuisfront.